Middag mense, dit is alweer ek, Pastoor André Langenhoven. Goed om saam met julle te kuier. Ek het vanoggend in my binnekamer, toe wys die Here vir my iets interessants volgens my, 'n dierles. En ja, ek wil dit natuurlik met julle deel, man. Het is mos lekker om die evangelie te deel, prys die Here. So ek deel graag met julle wat die Here aan my openbaar. En is nodig, nee, ons moet ons uitdra wat die Here aan ons gee. Die openbaringe wat ons kry is mos nie net vir onsself om te hou vir onsself nie. En die Here praat vanoggend met my oor 'n blink gevryfde lamp. Sal wat die Here vir my sê, 'n blink gevryfde lamp. En ek laat toe dat die Gees van die Here my bietjie verder vat met hierdie blink gevryfde lamp, want party van ons is mos meer gepla oor die image, die blink gepolishde gedeelte van ons, die buitekant. Ja, dis mos verskriklik. En ek praat nie net nie met predikers vandag nie, onthou dit net, maar ek weet predikers is vandag, hulle is meer gepla oor hulle fancy karre, hulle fancy klere en al die dinge, jy weet, as hulle en natuurlik fancy kerke met fancy mense met baie groot geld wat hulle kan help en hulle image moet die hele tyd blink gevry word. Oeh, en mense